In die nuus vanaand, chaos breuk uit buite die Vredenburgse Landdroshof waar Jocelyn Smith se ma en 2 ander hulle borgtog laat vaar. Die omstrede koopooreenkoms tussen SAL en die Takatso konsortium van die baan. En Sanparke stel nog maatreëls in plek om Tafelberg te beveilig. Dis nuustyd op S3. Goeienaand. Die soektog duur onverpoos voort na die 6-jarige Saldanha dogtertjie Jocelyn Smith. Dit terwyl die aanklagte teen een van die 4 verdagtes wat in verband met die 6-jarige se verdwyning in hegtenis geneem is, teruggetrek is. Jocelyn word nou reeds 23 dae lank vermis. Haar ma Kelly en haar 2 medebeskuldigdes bly intussen in aanhouding tot hulle volgende hofverskyning. Chaos het by die hof uitgebreek toe woedende inwoners wou weet hoekom hulle of hulle verteenwoordigers nie die verrigtinge kon bywoon nie. Toe hulle probeer om die polisie se lemmetjies daar te verwyder, is hulle met skokgranate en traangas uiteengejaag. Ons wil net antwoord, ons wil weet daar is ons kind, ons wil net ons kind terug asseblief. Our demand is justice for Jocelyn and nothing else. This can't be a political playbook. Owerhede sê 'n polisiebeampte is beseer toe hulle klippe en ander voorwerpe na die polisie geslinger het. Ek het saam met die PK gepraat om te verseker dat ons analiseer die video's om te verseker te maak dat daar's arrestasies. Van ons kan nooit hê dat daar's 'n gemeenskap wat as gevolg van enige anger of van enige griewe wat hulle dalk het om so te reageer nie. In die hof is die aanklagte teruggetrek teen een van die 4 wat vir ontvoering en mensenhandel in hegtenis geneem is. Die ander 3 beskuldigdes, wat Jocelyn se ma insluit, het hulle borgtog aansoeke laat vaar. Die polisie sê hulle kan nie op hierdie stadium sê of klere wat gevind is aan die vermiste dogtertjie behoort nie, ook nie of die vlekke daarop inderdaad bloed is nie. The investigation where it leads us will go. Secondly, if anywhere we find that there is something, then we'll follow that. But for now, we have not had those leads. But in any case, in any investigation, whether it starts here at Saldanha Bay, we would get leads in Durban or anywhere. We do follow those when that comes, when that gets unfolded. So we follow those leads because our purpose at the end is to ensure that we secure conviction in court if the people are in court. The one that were arrested, if the investigation, our purpose is to ensure that we secure conviction in court. That's why we say most of the things will follow anything. If it leads us to anywhere, so be it, we will follow that. If it leads us overseas, so be it, we will go to overseas. But for now, we have not had such leads. Die polisie sê hulle volg steeds positiewe leidrade oor Jocelyn op. The further investigation is that there is still some information we have received on the whereabouts of the child, so the investigators need to follow that. There's also more witness statements that still needs to be taken, as well as data analysis that needs to be done on the cell phones of the accused. Die saak is tot 13 Mei uitgestel. Vanessa Puna, SABC Nuus, Vredenburg. Ondanks gesprekke tussen die burgemeester van Johannesburg en plaaslike rade oor die huidige waterkrisis in die stad, is daar talle gebiede wat steeds watertekorte ondervind. Verskeie buurte het al vir sowat 2 weke nie lopende water nie, te midde van 'n erge hittegolf. Baie inwoners loop erg onder die gebrek aan lopende water deur. Dit is 'n probleem en ons het elke dag die mense wat moet kos maak en die mense in die siekeboeg regtig waar soort van so 'n gebedjie vir hulle gestuur dat daar nog tog vir hulle genoeg water moet wees. Ons het regtig baie weerlose mense wat hier bly. Ons het bejaardes. Ons is absoluut afhanklik van personeel, maar ook van die omgewing, van mense om vir ons 'n bietjie op verskillende maniere bystand te verleen. Omgewingskenners meen die onderbrekings kan 'n gevaar vir die geraakte gebiede inhou vanweë die versengende hitte in die stad. Johannesburg Water werk daaraan om die huidige waterkrisis op te los, maar die burgerlike organisasiegroep Watercan glo die stad se waterstelsel is op die rand van 'n ineenstorting. It's one of shock and concern. For us to have a lightning strike
that turns out to have 10 days of no water to almost 300,000 people in a city that is the economic hub of the country is quite concerning. What we found, or what we think is happening, is that there's a lack of transparency, there's a lack of honest communication by Joburg Water, Rand Water and the City of Johannesburg. Johannesburg Water sukkel om water aan inwoners op 'n alternatiewe wyse te voorsien. Verskeie maatskappye moes ingryp en water aan gemeenskappe beskikbaar stel. Ons help graag in ons gemeenskap. Ons is deel van 'n gemeenskap en as elke ou in 'n gemeenskap net 'n klein bietjie doen, meer doen as wat hy het, dit waarvan hy 'n oorvloed het, net 'n bietjie deel met ander, kan ons 'n groot verskil maak in ons gemeenskap. Randwater moet nog duidelikheid gee oor die klep wat toegedraai is en die tekorte vererger het. Die Eikenhof substasie is 10 dae gelede deur weerlig getref. Intussen het die Solplaatjie munisipaliteit in Kimberley gewaarsku dat inwoners nog 'n waterafsluiting na die Paasnaweek kan verwag. Die bestuur sê dit is nodig om groot lekkasies in die pypleidings te herstel wat sedert Desember verlede jaar vererger het. Die munisipaliteit het reeds R23 miljoen van die R2,5 miljard gebruik wat deur die tesourie beskikbaar gestel is. Die munisipaliteit sê die kleppe is gebreek en moet vervang word. We have a major leak in one of the valves gasket which is giving in. It's unfortunately a leakage that we cannot address without having to stop pumping water from Riverton, meaning it compels us to have a shutdown. We expect that the work will take about 3 days, 2 days of which will be dedicated to emptying the line. Inwoners sê die afsluiting is 'n ongerief en dat gemeenskapslede gewoonlik stoei om water by watertanks te kry. I have a stress about the situation and then sometimes they shut it down even when we are not even aware. Then they will say that it's a crisis, it's an emergency shutdown. And then people have to run around and look for water. It's a serious matter that needs serious and drastic interventions. Restaurants, they need water. So the water is very important. And I think it's Kimberley, there's after every 3 months, even every night there's no water. They're going to come 6 o'clock or early in the morning, sometimes they never came. When the municipality switch off the water, when the water comes back, the water is dirty. And whensoever they do bring back the water or supply the trucks with the water, the elderly are the ones that are suffering most. Die munisipaliteit sê instandhoudingswerk sal na verwagting oor die volgende 7 jaar plaasvind wat nog tot verskeie afsluitings sal lei. Ook in Kashani buite Giyani in Limpopo dreig inwoners om die verkiesing te boikot as hulle watertoevoer nie herstel word nie. Hulle sê die gemeenskaplike krane is droog sedert 'n pyp 4 jaar gelede by 'n nabygeleë reservoir gebars het. Die nedersetting is een van meer as 50 wat veronderstel is om baat te vind by die onvoltooide Giyani massawaterprojek wat multimiljard rand beloop. Die elektriese netwerk vir die Giyani projek word tans opgerig. Intussen sê inwoners hulle steun op 'n put wat hulle self gegrawe het vir hulle waterbehoeftes. Hulle het die owerheid 'n week gegee om die pyp te herstel, anders gaan hulle verhoed dat die verkiesingskommissie 'n stemlokaal inrig vir die verkiesing in Mei. Die Mopani munisipaliteit sê tegnisie is onmiddellik gestuur om die pyp te herstel. In die Palm Ridge Landroshof in Johannesburg is Sifiso Mkhwanazi skuldig bevind op 6 aanklagte van moord, verkrachting, regsverydeling, die onwettige besit van 'n vuurwapen en ammunisie en diefstal. Mkhwanazi het opslag gemaak nadat die liggame van 6 sekswerkers in Oktober 2022 by sy pa se paneelkloppers werkswinkel ontdek is. Mkhwanazi is vir psigiatriese waarneming verwys om te bepaal of hy dalk 'n gevaar vir medegevangenes inhou. Die saak is tot 8 Mei uitgestel vir voorvondisverrigtinge. Die Amerikaanse president en sy voorganger pak mekaar amptelik weer in die verkiesing op 5 November. President Joe Biden het tydens die demokratiese voorverkiesing in Georgia die deurslaggewende 1968 afgevaardigers ontvang.
Oud-president Donald Trump het volgens voorspellings die nodige 1215 afgevaardigdes gekry vir die benoeming as Republikeinse presidentskandidaat. Hoewel Biden Trump in 2020 met 26 kiescolleges stemme geklop het, is die uitslag in November hoegenaamd nie 'n uitgemaakte saak nie. Trump se ondersteuners is so lojaal soos altyd, terwyl talle demokratiese kiesers ontstoke is oor onder meer Biden se steun vir Israel tydens die Gaza-oorlog. Minstens 5 mense is dood en 43 beseer toe 'n Russiese missiel 2 woonstelgeboue in die Oekraïense stad Kryvyi getref het. 'n 5 en 9 verdieping gebou is in puin gelê. Reddingsspanne het die puin gisteraand tot laat in die nag gefynkamp op soek na oorlewendes. 12 kinders is onder die beseerdes. Kryvyi word gereeld deur Russiese aanvalle geteiken. In Rafah in Gaza het 'n Israeliese missielaanval op 'n hulpverdiepings 1 sentrum liewer van die Verenigde Nasies se hulp- en werksagentskap vir Palestynse vlugtinge die lewens van 5 Palestynë geëis. Die sentrum is 'n internasionaal beskermde hoofkwartier. Die VN het gewaarsku dat wydverspreide hongersnood in die Gaza-strook onvermydelik is sonder dringende optrede. Die Israeliese weermag het nie kommentaar oor die voorval gelewer nie. In Zhangzhou in China is 2 mense dood en byna 30 beseer na 'n ontploffing in 'n restaurant wat gebraaide hoender verkoop. Die ontploffing is vermoedelik deur 'n gaslekkasie veroorsaak. Beeldmateriaal wys hoe brandbestryders 'n brand in die gebou blus terwyl graafmasjiene die puin opruim. Dit is onduidelik of nog mense onder die puin vasgekeer is. Ons gaan net na die reklamebreek voort, bly by ons. Ons gaan voort met die bulletin. Die veelpartyhandves het sy versoek aan internasionale organisasies verdedig om die algemene verkiesing te monitor. Die DALP en Maart het ook 'n brief geskryf om die FSA om bystand te vra. Die veelpartyhandves sê sekere van die voorvalle by die verkiesingskommissie se kantoor is rede tot kommer en moet daarop dopgehou word. Sommige van die leiers wat deel van die handves is, het 'n mediakonferensie in Blue Downs voor die Mfuleni polisiekantoor in Kaapstad gehou oor hulle planne om misdaad te bekamp sou hulle die regering oorneem. Hulle sê dis noodsaaklik dat internasionale waarnemers die 29 Mei verkiesing monitor. This election much is at stake. We have full confidence to IEC. IEC have ran elections for many years, both national, provincial and local. This has nothing to do with any doubt. Because obviously in any election, especially national and provincial, there are observers from outside South Africa. So now international observers in this case, which were suggested by the MPC, particularly, we want extra eyes. Die VF+ het na die onlangse uitlek van 'n kandidaatelys deur 'n OVK-amptenaar verwys. Die feit dat 'n amptenaar sekere inligting teenstrydig met wetgewing laat uitlek het, is bewys dat daar selfs amptenare by die hoofkantoor is wat bereid is om wetgewing te verbreek. Action SA sê op sy beurt, hy het nie 'n aangename ondervinding met die OVK in die vorige verkiesing gehad nie. Do I trust the IEC? Personally, I don't trust them. Look at what they did to us in 2021. They made us, at the last minute, made us contest this action as a law. Now, do you expect me I must trust them? But however, I'll give them the benefit of the doubt. DA-leier John Steenhuisen en ACDP-leier Kenneth Meshwe was nie teenwoordig nie. Die wat wel was, het hulle verdedig en sê daar was genoeg verteenwoordiging. Die Vrystaatse ANC-kandidaatelys sê die wenkbraue laat lig. Sommige dienende lede van die uitvoerende raad het nie die lys gehaal nie, terwyl ou bekendes wel daarop verskyn. Die valbuil het op die LER vir die provinsiale tesourie, Khadija Brown, asook die LER vir sport, kuns en kultuur, Demakatso Mahasa, geval. Maar die voormalige LER, Oupa Kwabane en Elsie Rockman, is wel in die top 10. Die voormalige premier Ys Magashule se bondgenote het ook nie die paal gehaal nie.
Die ANC se provinsiale voorsitter, Mkolisi Dukwana, is bo aan die lys, gevolg deur sy adjunk Toto Makume. 'n Politieke ontleder meen die terugkeer van Gwabane en Rockman is bewys dat die party wegdoen met die ou administrasie. Die provinsiale woordvoerder, Jabu Mbalula, is ook een van die uitverkorenes. There are a few people that doesn't surprise me on that list, like for instance Oupa Gwabane, who has been the spokesperson of the African National Congress. He knows the internal dynamics of the ANC in the province, and perhaps this is a moment just to reward him for some of the good work that he has been doing within the African National Congress. Magashule se genote, Vusi Shabalala en Sam Mashinini is oorgesien, al dien hulle tans in die provinsiale wetgewer. Also indicative of the leadership change within the province, where we have seen since Ndatem Dukwana have taken over the leadership of the province, there has been so-called followers of the former premier Ndate Magashule who have been sidelined, and that might be the outcome of that particular process. Die provinsiale sekretaris van die vakverbond COSATU, Monyatso Mahlatsi, het sy kommer uitgespreek oor die onvoldoende verteenwoordiging van alliansievennote op die lys. Mahlatsi het tog aangedui dat COSATU met die kandidate op die lys kan saamwerk. Die minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, het personeel van die Suid-Afrikaanse lugdiens verseker dat hulle werk veilig is. Hy sê SAL sal vir die volgende jaar tot 18 maande selfonderhoudend wees. Dit volg nadat Gordhan aangekondig het die omstrede ooreenkoms om 'n belang van 51% in die Suid-Afrikaanse lugdiens aan die Takatso konsortium te verkoop is van die baan. Die kabinet het vanoggend die besluit geneem. Die transaksie met Takatso moes heronderhandel word op grond van hersiene waardasies nadat Gordhan verlede jaar aangedui het 'n nuwe waardasie van SAL moet uitgevoer word. Ons vra om verskoning vir die swak beeldmateriaal in die volgende bydra. Late last week, which is what we put before Cabinet today, there was agreement that in terms of a clause in the previous or the old sale and purchase agreement, where by mutual consent this transaction could be terminated, that clause was put into action and both parties have agreed, after we inquired about the status of the negotiations, that there was no clear path forward as far as the transaction with Takatso is concerned. Dan kom ons kyk hoe die Maart vertoon het om 5:00 vanmiddag. Net hierna die dag se sportnuus, bly gerus ingeskakel. Sandparke gaan sy personeelkorps oor die volgende maande en jare vergroot in 'n poging om te verseker dat die Tafelberg Nasionale Park een van die kroonjuwele in die moederstad bly. Verskeie aanvalle einde verlede jaar op besoekers op die berg het groot kommer gewek. Selfs reddingsspanne het onder gewapende roof deurgeloop. Die owerheid het van sy suksesse bekend gemaak om die ikoniese landmerk te beveilig. Tafelberg is een van Kaapstad se gewildste bestemmings. Of dit nou met die kabelkar te neem om die toppen te bereik, of ure se voetslaan oor sy kronkelpadnetwerk van 850 km. Die park, wat 25.000 hektaar beslaan, word jaarliks deur 5 miljoen mense besoek. Vanaf Synheuwel in die hart van Kaapstad tot by Kaappunt op die suidelike Skiereiland strek dit oor 'n afstand van meer as 50 km. Omdat die park binne 'n stadsgebied val en grootendeels oop toegang is die beveiliging daarvan uiters moeilik. Daar was egter sukses in die afgelope tyd na hernuide pogings om veiligheid te verskerp.
We had targeted deployment of our rangers as well as our special operations team, our sea, air and mountain team with their canines. And they had a success in mid-December where they apprehended a suspect who it turned out had been responsible for many of the muggings that were happening on Lions Head Signal Hill area. Sanparke sal nou werk maak daarvan om veral sy gespesialiseerde personeelgetalle te vermeerder. Dit sluit onder meer die see, lug en bergspan in wat 2 jaar gelede op die been gebring is. Die span is intelligensiegedrewe en gefokus op operasies wat omgewings- en sosiale misdaad teenwerk. Looking at doubling that number to just under 40 from what they are at the moment. Have also been looking at our rangers, trying to look at whether we could get even up to about 30 more into office, if you like. We are actually even looking at increasing our operational staff. Met Paasnaweek om die draai word duisende besoekers by die park verwag. Die publiek word gemaan om altyd versigtig en waaksaam te wees sodat hulle besoek 'n lekkerte kan wees. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. En daarmee groet die Afrikaanse span tot môre aand. Totsiens. En welkom, kom ons kyk by die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, mooi weer kan verwag van die westelike dele van die land en 'n enkel bui en donderbuie kan verwag word in dele van die noordweste. Dit strek oor deel van die Vrystaat tot in die oostelike helfte. Versprei tot wyd verspreide buie kan verwag word in dele van KwaZulu-Natal asook in die Oos-Kaap en dit kan lei tot kitsvloede. As ons kyk na môre, versprei tot wyd verspreide buie en donderbuie kan verwag word in dele van Limpopo, strek oor Mpumalanga, KwaZulu-Natal tot in die Oos-Kaap en dit kan ook lei tot kitsvloede. Daar is 'n waarskuwing uitgereik vir vandag vir hewige donderbuie en dit strek van Limpopo oor Mpumalanga tot in KwaZulu-Natal. Dit gaan gepaard met swaar reën en dit kan ook kitsvloede veroorsaak. Winderige toestande kan ook verwag word in die kus van KwaZulu-Natal. Dan as ons kyk na môre, daar is 'n weerwak uitgereik vir weggolfveldbrande in die noordelike dele van die Vrystaat asook in die oostelike dele van die Noordweste. Hewige donderbuie kan ook verwag word in Limpopo en dit strek tot in Mpumalanga. Dan as ons kyk na minimum en maximum temperature, 'n warme dag kan verwag word in Gauteng, Johannesburg se maksimum daar is 32, Vereniging 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 33. Dan beweeg ons na Limpopo, verspreide buie en donderbuie kan verwag word in hierdie provinsie, ander is baie warm. By Labella 'n minimum van 19 en 'n maksimum van 38. Dan beweeg ons na Mpumalanga, verspreide buie kan verwag word in hierdie provinsie. Dit is ook baie warm, die kook styg tot 32 grade in Skukuza, standaard dit ook 'n maksimum van 32. Dan kuslangs 'n mooi dag kan verwag word met verspreide buie en donderbuie. Pietermaritzburg het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 20. In die Oos-Kaap, gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word met enkele buie en donderbuie in die oostelike helfte. Anders is dit baie warm in hierdie provinsie, hoewel 'n minimum van 10 en 'n maksimum van 27. In die Wes-Kaap, 'n mooi dag kan verwag word. Dit is ook baie warm. Temperature bo 30 kan verwag word in die noordelike helfte van daai provinsie. Dan in die Noord-Kaap, 'n mooi dag kan verwag word met gedeeltelik bewolkte toestand in die westelike dele van hierdie provinsie. Anders is baie warm. Appington se maksimum daar is 32. De Aarde 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 27. Dan terug na die binneland, enkele buie en donderbuie kan verwag word in die oostelike dele van hierdie provinsie en dit is mooi weer en dit is ook warm. Bloemfontein se minimum daar is 12 met 'n maksimum van 29. Dan laastens Noordwes provinsie, dit is baie warm in hierdie provinsie. Tosca se kook styg tot 37 grade. Vryburg het 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 36. Rustenburg se maksimum daar is 36. Dit is nou al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.